Será? Come out, get your baked beans. He said the baked beans. Well, there's bacon. Ek moet die blikkie in die drom donder hierna. Hierdie workbench hierso, as jy wil goed pristine maak, dan maak jy dit hier reg. Ah, okay. Cool. Ek wil gou vinnig hierso 'n paar. Yes, ek sit met 'n moerse klomp geld op my. Ek het nou nie die goed gedeposit toe ons daar aan die kant was nie. Ek sal vinnig. As ons terugkom van Tissy, sal ek vir jou EKP en daai goed gee. Nee, maar ek wil kyk, miskien kan ek guns optel en so aan, jy weet. Ja, jy kan goed optel. Ons stel gewoonlik goed om te verkoop om geld te kry, so jy kan eerder dit doen. Alright. Jy het 'n miljoen bokke by jou. Alright, is jy reg? Ek is reg. Alright, kom ons gooi. Maak nie die deure agter jou toe, asseblief. So as jy doodgaan vir enige van 'n rede, dan gaan jy hierso hier by jou slaapsak respawn. Alright, okay. Okay. Ek moet net al die deure toe maak wat toe is. Ag, wat oop is maar. Ja, maak hulle net toe asseblief. Dan gaan jy hier onder in waar die choppers is, so ons gaan maar daai groen chopper vlieg. Ek gaan die dak oopmaak en ons kan uit opstyg. Donder, hoekom is hy met daar? Wow, oh, wow, wow, oh, jy is dood. Nee, ek lewe, ek lewe, ek lewe. Is jy lewendig? Waar is jy? Ek is so. Donder. Ek het so is jy afgeval met onder? Nee. Maar, ek gaan dit nie weet nie. Ok, kom net weg van die deur af, want hy gaan nou oopgaan. Johan? Kom weg van die deur af. Was hy. Ok, dude. Ok, jy moet afgaan onder toe. Ek dacht ek jou boven van die gebouw afgeskiet. Jy is definitief dood iets van die gebouw afbliksel. Ja nee, dit was fucking close. Ek het op die ledge geval met lak. Maar ek sal het op YouTube laai. Die adventure. Alright. As jy voor die chopper gaan sit, ne, moet nie aan jou controls raak hier, want dan tos jy rond met my flight controls. Nee, ek weet dit. Ek kan dit baie goed onthou. Ek wil net gevindig, kyk het my controls nog dieselfde is. Nee, godsgeblik, ek kyk. Want anders het ons nou met Eri die probleme gehad. Nou wil jy nie inklim nie, daar is hy. Ek denk, ek wil ook die helikopter hee. Dis die lekkerste ding. Van DayZ. Ja. Maar ek sal so my little bird vat om iets. Maar die ding het seker baie storage space, nie? Moer baie. Ja, dis miskien die rede om hom te hee. Ok, dis is die ander kant. Yes. En hoe weet jy wanneer die AI gespawn het?
Nee, hulle sal onmiddellik, jy sal, ons weet nog nie dat die AI spoor nie, dis die probleem met die server. Jy fucking sien net, jy miskienlik is daar fucking AI wat jou jag. Ek sien nou, ons het hier moer by a fuel in die chopper nie, so ons gaan Tissy toe vlieg en dan is ons heel moontlik na terug moet vlieg waar ons is. Okay. Ja, ek moest daar die fuel gecheck het. Ek denk daar is nog een fuel can binnen in die... Oh, maar hier is ook een petrolstasie op pad Tissy toe. Maar as ons terugkom, kan ons daar land en gevindig vol maak. As ek een jerrycan binnen in die fucking chopper het. So jy moet fuel koop ook nog in die server? Yes. Okay. En die fuelpompe is gewoonlik gebreek, so jy moet een spanner hem om recht te maak. Die game gooi alles in, jou, in sy vermoe om jou fucking het moeilik te maak. Jy het nogal baie moeite gedoen met die game om te leer. Ja, ek geniet het, want jy sien baie ouens wat op die server kom en jou net ook om frek skiet die hele tyd nie. En, jy leer die map uit jou kop uit. Ek kan al meeste plekke reis sonder op die map te kyk. Want ek het hier geleer om die chopper te vlieg, maar nie al die maps en choppers is die selle nie. Ja. Maar die basics is min of meer dieselfde. Oké, okay, hier kom ons nou na by Tissy. Ja, ons gaan nou by die tente land. Wat so klein bietjie verder aan is. Ons is nog so 3 kilometer van die tente af. Maar sien jy nou werk met N-key ook. So ek weet wat die hel daar gebeur het, he. Maar dit mag my die donder en is ietsie werk, he. Ja, dit is nogal frustrerend. Sien jy die tente hieronder? Ja. Dit sê ek was langlaas op Tissy. Wat een moer is daar op die grond daaronder? Dit is een chopper. Hey, check, is dit my moer's helikopter? Fok my, dude. Kan ek het draai steel? Ja. Weet jy waar as die ding gaan land nie? Ja, land om die jewis, man. Nee, menende, waar gaan die moer's chopper by ons land nie? As hom op die dak gaan land. Heb jy al choppers gevlieg in DayZ? Ja! Ok. So jy weet van jou control wat jou laat hover en al die dinge. Ek sal moet een refresher course doen. Ok, jy gaan dit nou doen. Ons gaan nie lang wacht nie, ons gaan hierdie fucking chopper nou steel. Oh. Ek het die idee uit die fuel nie. Oh fuck. Dit skiet jou. Skiet die fucking zombie. Wow. O ja, jy klim om. Op alle manier. Dude. Hierdie is een AI chopper. Wees bitter voorzichtig. Dink jy so. Dit is, ek dink jy so en ek weet so. Stop gauw, die ga aankom. Dat is niks, langs jou. Moet ek hom start?
Nee, maar nog eens start. Hè. Oh shit, dat is wat ik denk. Wow. Sorry. Je neemt die first person vlieg. Ja, ja, ik zie hem. Oké, we gaan naar die in. We gaan hem op laten stijgen. Oh, jij drukt die knopjes niet zo. Oh, ga jij vliegen? Oké, ik doe geen vlieg op. Wacht niet even, wacht niet even. Die ding is moeilijk om te vliegen. Dus ik kan niet zien waar je landt met die ding, nee. Ja, dan gaan we kop eerder die ding. En kop voor jou aan het chopper. Oké. Okay. Maar ik wil hem nou slijten. Wie gaat hem gaan slijten? Maar kom eens voor kop je ding. Dat is het eerst die uitkom. Allright, maar ga je naar de ding kan vliegen? Ik geloof zo, ik moet even waar toe. Ach, ik ga vast. Ik ga vast. Dan zie iemand anders als de chopper niet. Maar dan kijk ons. Ons mission maar even te zien, man. Kopschoten. Hier is mijn helikopter. Oké, ik ga hier samen met jou een run doen. Alright. Kan jij gewoon je controls opstellen voor jouw chopper? Ik denk hij is recht voor mij op standard. Dat is fijn. Oké, okay, so je weet waar alles is. Ik hoop zo. Alright. Zolang je weet waar al je shit is, is ik happy. En ons tel net guns op, nee. Niks scopes en cocky, net guns. Tel alles op, je kan meeste van die goed verkoop. Pas op het ekkie fokken. Kom eens check. Ja, ik was lang last hier geweest. Ja, maar ik is ook een hele tijdje laas hier bij Tissy geweest. Daar is een moerse chopper. Is die telke PKP? Telke PKP op. Die met je silencer? Oh, ik weet het niet. Oké, dat is een kakker. Daar heb ik je gegeven. Nee man, die ding moet op de grond liggen. Oh nee, als het niet 76 stuurs of 50 cal of 4 is niet los. Kijk, tel je die kak op. Je ziet, is een 50 mm suppressor. Het is een... Oh, jouw moe. Als jij niet kopschoot is, schiet je geen kak. Ik ben zo bang, ik schiet voor jou raak. Nee, maar wij waren niet. Yes! Yes. Zeg maar. Maar ik neem aan, hier is niks meer hier niet. Jij zou mij aankan. Je wordt hier gegaan al. Nee, als we nog een hele rand doen. Kom, we gaan hardloop door die hele Tissy. Ik ga niet die hele Tissy hardloopie. Kom man. Nee, daar is te veel fucking gas zones. Oké, maar nou niet die gas kok nie. Hier die tent is die beste spot. Daar is waar al die guns is. Die andere plekken... Spawn al die bullshit, hier bij die tenten, dat is ook maar hier kom land, en dat is al die beste goed hier zo.
Jy moet tap druk in die tente. Skies, well, om aan die kak op te tel. Yes. Ek wil bykie hard op die kant toe, te gaan check wat daar is. Laat my net weet voor die te ver weg toe is. Net bokant hierdie is nog tent, 2 of 3 tente daarboe. Daarboe is interessant vir het goed te wees. So, kijk hier so. Ja, maar is lekker om hier te hardloop. Ik was zo lang nog in Tissy. Ik kan niet zo lang doen. Wat is een gans is goed en wat is kak en zo. Jij wil die 50 mils, die 4.8's, die 7.62's. En die 3.08's is niet bad, niet. Maar in die TAC 21, nice geweer. Enige 338 is goeie gewere. Die rest mors jou tyd mee. So, dit is nog lekker. Dit is nog wel lekker, want ek was lang klaas hier. Dit is nog wel lekker om mee te kyk wat alles hier is. Ok, waar is jy nou? Ach my fok, hoe reload jy nou weer, bloody gun? Druk hou R in of... Ja, te kom. Ja, ek het al vergeet, sien jy, die basics hou. Waar is jy, die kan nie kan hoor nie? Ek is nou weer terug hier, na by ons helikopter. Wow. Ek het nog my mute button aan, dus hoekom ek jou nie hoor nie. Ja, ek ook. Earplugs is in. Gewoonlik spawn die guns op die tente goeders. Ja, jy het net hulle allemaal misgehaard. Hier tel ek woods op. Hier tel ek nou AR-15 op. Die bison is seker 'n klomp kak. Bison is 'n klomp kak, ja. Hier's 'n skaar. What the hell is jy? Reg bo in die tente hier bo by Tissy. Nee, ek weet nie nou waar jy nou is. Ek gaan nou na jou toe kom. As jy sê recht boe, bedoel jy waar? Hier waar die laaste tente in die bokant is. Ok, maar ek was daar. Kan ek sê. Die het nou weer goed gespawn seker, dis wat ek nou optel. Ek dink jy moet weghard op die en terugkom, dan respawn jy goed. Ek doen ja. Maar ek is nou meer bekommerd om my moerse chopper by die huisstuk daar by die Green Mountain te kry, want dan kan ons hom verkoop vir 'n moerse klomp geld. Dan kan ek jou daai geld laat transfer na jou rekening toe. Dan het jy nooit weer geldprobleme nie. Dan kan ons jou net te... Want jy gaan net 1.2 miljoen vir hom kry. Ok. Nee, ek sal like om te vlieg. Ek het langlaas gevlieg. Het sal lekker wees. Ok, maar ek gaan jou my chopper gee om te vlieg, want jy gaan dit makkeliker gaan vlieg. Wat sê jy, ek kan nie vlieg nie? Ek sê nie, ek kan nie vlieg nie, maar my moerse dink jy, as jy die third person view vat om te land, kan jy nie sien nie. Nee, ek het dit nodig nie. It will come back, man. Ok, my maat, dit is jou chopper, vat om, vlieg om. Ek gaan check of jy ook iets by die tent is, so. Even met die refresh and memory waar die goed is. Om hier rond te hardloop. Alright, ek sê nie vir jou wil nie te lang hier wees hier, die AI gaan ons nou ook om fokken vang hier. Dink jy so? Nee, ek dink jy so en ek weet so, want dan skiet in my chopper moer toe en ek mag toch heel moeilijk nie uitkom met my chopper he. Ok, maar ek sê wat, dan vlieg ek jou helikopter, dan vlieg jy die moer sê nou.
Alright. Maar hoe het jy geweet, daar was AI bot? Wat? Hierdie ene? Oor, dat was nie AI bot nie, sorry. Nee, dat was een zombie gewees. Hy het net headgear en armor plating aangehaad. Kijk, ek my earplugs weer inzet. Jy het nie jou bladie deur toegemaak, jy man. Ai. Ok, jy weet waar Green Mountain is. Wacht, ek ga vir jou met volg. My maat, jy gaan nie vir my kan volg nie. Maak een merker op jou. Die maanden behoort is een merker op te kom. Jy sê, control is hover, nee? Ek weet nie, maar dat ek gestel na op home. Wat? Op home. Oh, fuck, my ding kan nie hover, nee. Ek het jou gesê, check jou keys, my maat. Okay, wacht, ek vlieg, ek gaan vandag check. Op hierdie server is het RFF. Wat? RFFS, dit is jou controls. Wat is R? Oké, okay, luister is, mooi. Jy moet naar jou controls toe gaan, waar jy jou goed verstel. Oké, okay, ek gaan vinnig wees. Ek gaan vinnig wees, controls. Key bindings of keyboard bindings. Dan boos een cruiser, wat boopie, wat een klomp goed sê, soos fuck, ek kan nie nou dink nie. Nou, vehicle. Ek sien nog nie helikopters nie. Jy moet RFF, dis waarvoor jy moet soek. Nee. RFFS. Yes. Oké, okay, yes. Maar hier is niks. Nee, man. Fuck it, ou. Nou is ek in die fucking lig. Ek kan niks doen nie. Hou vast. Wacht, ek ga. Hover ek nou? Ek hover. Ek weet, jy is nog. Ek hover. Waar die gedruk? Ga check. We gaan naar options, control, configure key bindings, dan soek jy vir RFFS. So dan sal options, alles controls, okay. Bindings. Yeah. Configure key bindings. Ja, ek is daar. Alright, dan soek jy daar boos in cruiser bar, dan kyk jy daar vir RFFS. Ja. Klik op dit. I get it. Alright, recht onder is flight recovery. Van ander ID. Okay. En dan gebruik jou muis om op en af te gaan. Die collective rise en collective lower. Wheel up and wheel down. Oh, dat kan misschien werk. Ja, en dan flight recovery. Kan ek net sy middle mouse button hê. Jy kan dit ook doen. Ja. Jy druk dit as jy in die kak is. Apply. Check gauw wat gebeur nou as ek vlieg. Ja, so. Ok, nou moet ek vir jou kry, Coenie. Jou Green Mountain word automatisch op te kom op jou map. As a icon. As a pink icon gewoonlik. Ok, ok. Vlieg dit Green Mountain toe. Ek is hier by Green Mountain nou, so ek gaan nou die moerse ding moet land daar. Ek weet nie hoe jy so kan vlieg hee. Met die... Hoe weet jy? Collective Rise nie. Ok, ek vlieg Green Mountain toe. 7 kilometers weg en my fuel is amper op. Ja, ek het jou gesê, daar ding het min fuel.
As jy sien jy gaan dit nie maak nie, gaan land die ding eerder. Nee, ek moet kom. Maar ek weet nie wat is nou. Ja, oké. Okay. Nee, ek kom. O, donder. Ek kan nie 'n moer sien. Waar ek is nie. Ek kom nou toe. O, jy het al begin vlieg al, dis die kak. Ek hover nog. Ja. Jy is al weg. Ja, maar ek hoor iemand skiet. Dis AI. Dis die AI wat mekaar jag of wat? Into one. Wat skiet hulle mekaar raak en zombies en soan, of is dit net players wat hulle jag? Hulle doen alles. Fok jou, en ek kan nie aan moer sien wat ek hier doen. Fuck. Oké, okay, Green Mountain is 2 km van my af weg. Ek probeer te sien waar die fucking... O, heer, ek is in die hele verkeerde kant. Nee, jou token fauner. Is Z. Okay. Wat is Z? Nee, dis af. Okay, nou kan ek vlieg. Was die daar is jou kreeg. Ek is besig om een mamboerse groot chopper te land hier so. Geef me net een minuut en ek het die visie van een fucking een oog monster. Controls is a bit shaky. Wouldn't even buy for tell when shaky and it's basically a moose or chopper to be land. Oh, glitchy fucking down. Okay, moet ek maar binne in die buis land, nee? As jy kan. Want ek gaan maar op die gras land of iets. My fuel is amper op. Land jy op die dak? Nee, maar my donder ou, ek het so lang was gevlieg. Ek het jou gesê. Ek weet nie wat die fuck jy denk, dit skiet net op en af die hele tyd. Ek wil net sagies die ding net neersit. Jy druk die control, die collective. Die doos het neer, check jy so. Ja, maar dis die lag wat jou uitskop. Fuck. Waar is jy nou? In die bome in. Ok, is jy groot? Ek gaan land. Ek land net die kak. Ok, sit af jy engine.
Ek bly in die chopper. Bly in die chopper. Dis weird, ek druk een keer shift, dan fucking skiet die ding op. Ek druk een keer net Z om te land, en dan doos het net neer op die grond. Hey, jou maase para. Gaan op. Die lag is next level hier so. So is nog die lag, nee. Ja. Hoe ek die moose ding daar geland, het sal net ek weet. Het hy baie mooi geland. Ja, hy is eindelijk nie weg geland, nee. Ek weet of ek hom gaan verkoop kan kry nie. Maar om te land is een nachtmerrie. Ja, nou kom hier. Ok, lijk so, ek kan hem nie op die donus op grond kry nie. Asse. Ok, ons is op die grond. Ek hoop ek kan hierdie moerse ding verkoop. Ja, ek kan. Sell. Sien jy al die geld op die grond lê? Sit dit in jou sak. Oké. Okay. Ja, hoeveel is dit? Hoeveel die gekryver het? Lila, stop het! Gaan! Hoeveel die gekryver het by die helikopter? Johan, jy kry iets soos... 12 miljoen, 12,5 miljoen. Wonder. Waar is een moerse fijn? Dis een klomp geld, sê ek ons. Oké, okay, dat is klaar. Geld is gevat. Oké, okay, goed. Dan komt deposit in jou rekening. Kan ek nie een helikopter kop hee? Ek sal jou enig gee. Volk, het moet nie jou geld daar blaas nou nie. Jy moet eerst deur die donder so goed vlieg. Luna, ga le! Wat kost een little bird? 25 miljoen. A little bit. 25 miljoen. Donner. O, alles kost dieselfde. Ja. Oké. Okay. Kom ons deposit die geld. Voor het weg is. Ek sê, meer tyd mors. Maar ek het gekry, fuck it, 4 miljoen. Ja, jy moet van hy geld vir jou transfer, want... Jo, okay, nou is ek loaded. Vandag ek kyk... Okay, wat maak as jy so? Weapons. Ek verkoop nie die klomp guns hier so. So, dis die kak, ek is nou bang, ek verkoop my eie goed.
Maar moet nie nou goed verkoop nie. Johan, jy het meer as genoeg geld. Jy hoef nie goed te verkoop nie. Oh, dit is accessories. Hierdie is seker guns. Ja. Maar ek het 'n car gun. 'N P90. P90? Nee, fok. Verkoop maar. Die guns wat ek jou gegee het, is groot guns. Jy het nie nodig om ander guns te koop nie. En by die buis is daar 'n moersoekklom. Jy kan van almal gebruik soos jy lus het. Oké. Okay. Alright. Alright, dat is wat sit die ding terug in sy hok. Oh shit, fuel. Terwijl ons hier is. Nou kyk waar je fuel koop. We gaan naar die... Die zo, je moet een jerrycan fuel koop. Twee, drie, vier, vijf, zes. Dat ik nodig om lading vol te maken. Ja, maar waar is het fucking fuel? Hier iewers in die kant. Ek kry hardware supplies, daai tipe kak. So dit net Jerry, J-E-R. Well, you can search, ja. Of course. Okay, moet ek een koop maar wat? Nee, ek het genoeg hierso. Net volmaak. Hierdie spesifieke chopper is moer swaar op juice. Daar helikopter fold-out ran out of time. Ah, okay. Dis ek wat op jou geskiet het, is daai klomp choppers hier onder, die mense hier onder. Ons volgende keer dat ons vlieg, moet ons vlieg na een petrolstasie toe, dat ons kan en die jerrycan... Nee. Dit is een van die ouwens... Oh, honey badger. My fuck, I'll have that, thank you. Die dan kan nie vol wees nie. Gasoline. Ek het nou net fuel. Jy kan sien die chopper is geraak geskiet, want en die cargo die erachter het geel. Ek word net ons toe op die server. Maar ek wil nou weet as jy toe gaan. Nee, is volkom mal. Hoekom? Want dit is 11:30 my maat. Ek moet morgen gaan werk nog. Oké. Morgen as ek by die huis kom, dan sal ek jou dat weet. Dan kan ons van die begin af speel.
Kan ek jou Tissy toe vat net waar jy wil. Maar ons sal eers vir jou chopper kom koop. Jou eie chopper het en dan moet ons 'n landing bay vir jou maak. Maar jy gaan moet leer land, want jy land nie daai ding bo op 'n gebou nie. Maar ek het altyd lekker gespeel met helikopters. Dit het net 'n bietjie anders gevoel. Ek wil weer draai. So wat gebruik jy om op te gaan en af te gaan? Shift en Z en dan control is my hoofvok. Okay, nou is jy die muiswieletjie gebruik, wheel up en wheel down. Dis dat jy baie meer be. Dat jy baie beter be. Nee, ek het dit vir jou nie. Vir jou miskien, maar vir my is dit, nee. Okay, maar hoe kan? Jy moet nie shift en die goed inhou nie, jy moet liggies tap op en af, anders is jy opskiet en afskiet die hele tyd. Dat is ook een beetje wieletje gebruik, want als ik oprol en afrol, dan doe ik precies wat ik wil. Die ding wat jij ziet wat gebeurt is die lag. So je moet met die lag samenwerken. En die hol, die wat met hem laat hover, moet jij net die hele tijd gebruik. Dan level hij uit en dan gaat die lag weg en dan kun je land. Nie jullie fucking zombie moer met die buil, maar je kan niks die sla nie binnen nie. Ook goed, is het irriterend en nou loop hy my vas. The fucking poepel zombie. As ek dan net die fuel point gehad, nou moet ek het weer soek. Aso. Wat sukkel jy so met dit? Ek dink as om die AI op jou geskiet het, het damage gevat achter. So, nou sukkel jy my punte te kry. Okay. Jy moet kyk voor op jou helmet of jy kruisies het van hoeveel mense jy geskiet het. Fokkel. Maar ek het nog niemand geskiet nie. Ek gaan wonder of dit is. Okay, so dit is obviously nie dit nie, man. Ek sien dit op jou helmet wanneer jy die helmet koop nie. Tensy jou bots count. Kan wees. Okay, hy's vol. 5.5 jerry cans. 5.5 om hy vol te maak. 5.5. Kom jy? Ja, ek check nog of die as sy kar gesluit het. Hy het. Ja, nee, hy is hom gesluit het. Ja, hier is ek van die opinie, as jy het oop los en jy fucking protect jou goed hier, dan verdien jy om het te verloor. Ok, nou wat jy moet doen is, as daar op my buis land, dan moet jy die buis merk op die map. Ja, ja. As jy weet hoe, kan ek glad jy onthou nie. Jy druk op die map en dan klik jy op die area waar jy is. En dan gaan het jou marker options gee. Pien, hoe beweeg ek my muis op en af met die op en af collective? Ek kan jou nie hier fucking muis sien nie. Nee, maar kan jy die controls, die dial sien? Ja. Alright, nou jy kan sien ek beweeg het so op en af. Dit rol ek op en af met die meeste wieletjie. Dit is so ek die hoogte maintain en die... A level vlieg. Goed, hier is nou vol met die controls dit nou het. Ja, go for it. Kan ek gauw? Okay. Ek ben weer van die ding. Ja. Ek kan maar sien, daar sê. Ek sien nou, ja. En dan net gauw hier so'n bietjie draai.
Ja, ok, jy kan maar oorvat. So jy het links, A en D is like a bank right and left, en dan Q en E is rol. Om die, om jou gat, basis, as jy level is, as jy wil gaan land, en jy wil jou boude draai in 'n sekere richting, en dan kan jy dit nou draai vir jou. Ja, nee, ek onthou dit. Ja, ek het nou agtergekom. Dis net die feit dat as ek wil land, ek tap net die fucking Z-knop hier, en doos het net neer. Ja, so jy maar eindig liggies druk, dat jy nie... Nou, jy is nou maximum hoogte, ons is nou maximum 4100 voet. Ek vlieg maar op hierdie hoogte, dan skiet die fucking zombies nie op jou nie. Of at least die AI. Maar ons moet nou net hoop, daar het die gas geval daar by my nie. Want die gasmongers waar daar rond daar klip. Hulle fucking skiet die kakke te huis die chopperij. Dit is hoe my die sommer vlieg altyd nie. So die grootste probleem is eintlik maar net die AI. Ja, en dan kry jy so nou dan een klomp fucking the white armband gang. Hulle kom gereeld so nou dan op die map. Dan wil hulle allemaal kom uithaal, dan focus hulle op. Dan skiet ons die kakke te uit. Maar as jy wil, kan jy buis op jou eie bou, of jy kan daar by my crash. Ja, ek sê, jy kom crash. Maar om eerder te wees, ek weet nie hoe lang ek het gaan speel nie, ek kyk maar hierdie dinge uit. Ja, wat, jy doen wat jy moet doen. Ek hou van DayZ, is net een bykie rustig, betek jy, vir my, is net te rustig. Dit is nou rustig, jy moet het een bykie kans gee, tot al die lighties klaar met school is, en ja. Examens en sikke kak. Daar gaan het besig raak. Maar het help jy juist, in die meanwhile leer die game. Leer op die AI. Want hulle is beter as die meeste spelers wat jy gaan teekom. Alright, hier is ons nou by die base. Nou is ek self configulated. Hey. Is dit afval vir jou ook nou? Ja, maar dit is die lag wat my laat val het. Dan druk ek net met my control, my... Wat noem jy dit? Daar word alles beheer. Jou panic button. Jou panic button, ja. Noem het maar dit. En ek hou hem in tot hy stop beweeg, daar hover ek. En dan align ek dit myself met die gebouw op. En dan bank ek nou rechts. En dan gaan hy weer vir my rondgooi, want die is nou een buisie onder my. Jy moet hem net beheer. En is ook maar baie trial and error. En dan moet jy hierdie donder skyns parkeer dat jy binnen inpas. Maar ek behoort nou fijn te wees. Hey. Ah, sorry. Ah, sorry, bye, thank you. Sure, dude. Ah, maar nou op die dak kom, jy gaan die dak toemaak hier, en hy ding flip jy makkelijk boven die dak af. Die passwords moet die selle te wees vir die dak. Want die dak het ook die... Johan, jy speel met jou fokke lewe daarmee, man. Was dit? Ja. Daarin, as jy jou tref, moer jy boven die gebouw af.
Jy kan maar afkyk onder toe, dis wyd af. Hier is die deur oop. Nou, waar het jy nou gegaan? In die gang af. Hier is die deur oop gewees. Net gou vinnig check hoekom. Nou, seker toe jy nie toegemaak het, he. Het mag toe die deurkie. Alright, as jy weet jy hier opgekom met die leer, ne? Hierso. Ja. As jy dit reg onder toe gaan, daar is die deur daar onder, hy is die selfe paswoord as wat ek vir jou gegee het. Hierdie, as jy so toe kyk, daar na die twee swart silo's wat daar staan. Ja. Daar was die ouse buis gewees. Ek weet nie of hy nog terugkom nie, maar ek het hom 'n klomp kak gegee, ek het sy buis moer toe geskiet. Vir hom, en, want hy het my geskiet op my chopper opgeblaas. Toe skiet ek die kak het om my. Ek sien of hier een zombie spawn. Ah, is ene. Of hom 'n kop skoot. Ach, gooi af. Jy is net wake up hierso. Ek moet nog gaan die deur sy koud indruk terwyl ek nog onthou wat het is. Ach, fuck, invalid passcode. Invalid? Ja. Gaan nou kyk wat het is. Kan nie verstaan my passwords? Nou weet ek en ek het die plek so lang gebouw. Ok. What the fuck? Is daar nog 'n password? Ek nie 'n fucking clue. Dis moer van nie. Nou wat sy password sy ek nou ingesit het twee keer na mekaar wat nie reg is nie. Ah, so sy. Ok.
All right, try them now. Waar zijn ze? Nou, het is een zombie. Check die gun toets. Oké, ja, waar. Ik kom met ammo voor die goed. Kom, dude. 556. Ons wil nie te lang hier buite wees nie. Okay, ek sê met 556 krywers. Ek het vir jou 556, kom. Druk shift en is jy opklim, maar klim jy vinniger op. Ek wonder of die ander passcode nou nie die selfde is nie. O, oh, die ander deur in die middel. Yes. Jy sien van medicijn het jou epinephrine gegee en morfine. Ja, ek het sommer een van elk gekoop ook sommer. Net vir een case. Nee, nogal nie. Wat de fok sou ek hierdie nou gemaak het? Dat beteken ek gaan die deur moet afbreek. Wat die hel sal die nou wees? En ek gebruik net die twee passwords. Ek gebruik geen ander passwords nie. Alright, dude. Ja, ek gaan sommer hier so wag, nee. En dan exit. Nee, exit binnen die gebouw daar so. By jou slaapsak. Nog een zombie. Ik zit zo maar niet hier zo. Ik ga naar mij. Dan ik zit. Oké, okay, cheers hoor. Dan zeg ik helemaal good night nee. Ja, is good night mijn mater. Ik ga naar lee. Dat is ook een opgeloste moeg. Maar thanks vir die Tissy run hoor. Dis 'n plesier. Gaan jy dit nou ons was nou in 'n battle vir julle hier gewees. Kan nou, gaan jy dit nou oplaai? Ek kan. Doe dit gou, kyk ek gou vinnig daarna. Fucking, ek wil sien. Ek kan ook sien hoe ek speel nie. Ja, maar ek kan. Okay, ek kan dit jy kan dit my skerm sien. No, dis fine. Alright.